A crown of thorns placed on his head. He knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me, Father? Did you?" They nailed him to a wooden cross. Soon all the world would feel the loss of Christ. Prepared to die, then lifted his face up to the sky, said, "I am coming home now, Father, to you." A reed which held his final sip was gently lifted to his lips. He drank his last and gave. Used a sword to pierce the body of our Lord, said, "Truly this was Jesus Christ, our Savior." He looked with fear upon his sword, then turned to face his Christ and Lord. Took from his head the thorny crown and wrapped him in a linen gown, then laid him down to rest inside the tomb. The holes in his hands, his feet inside. Now in our hearts we know he died to save us from our sins. Went by again, they came to move the stone to bless the slain with oil and spice, anointing, hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone, for Jesus Christ has risen.
sy asem met geblaas het. En ons weet julle, daardie moment is deur hulle as familie ook verskillend beleef. Traumaties, afskeid, hartseer, verlies, 'n leemte. Maar tog ook vrede. Vrede om te kan sê, my man, my pa, my oupa, het met die Here rus gevind. En daarom wil ons vandag hier as 'n familiekring, as 'n vriendekring en as 'n kring van gelowiges, vir ons voor U kom buig en vir U sê, Here, U bly die almagtige. U bly die liefdevolle. U bly die oral teenwoordige God. Selfs vrydag aand 8:30 daar in die kliniek, maar ook vir die 7 weke voor dit en vir die 87 jaar was die nood afwesig. Want Here, ons kan U vingerafdrukke op sy lewe sien. In sy vrede, in sy kalmte, in sy tevredenheid, in sy liefde het U hom so geskaap. En vanoggend wil ons vir U vra, Here, neem ons op hierdie pad waar ons sy lewe vier, sy dood herdenk, waar ons inderdaad ook saam U aanbid. Ons bid dit en vra dit in die heilige goddelike naam. Amen. Kom ons vra vir Mario om vir ons in huis en kruis te staan.
Om bietjie saam met my, saam met die familie, is 'n spesiale versoek om saam te luister na die skriflees in my 2 Korintiërs 4 vers 16 tot by 5 vers 10. Wat baie interessant is, daar sit 'n jarelange vriendin Elsie Nel. Vandag sê die Elsie Nel se man Nico en Hermias was boesemvriende. As ek hulle op die land goed sien ry, dan wonder ek water en hoe gaan skelm rook. Jy verstaan, dit is nou die type beeld wat hy ook het. Maar Nico is vandag precies 7 jaar gelede oorlede. Ons het hom later begrawe. Maar nou op hierdie dag hanteer ek dieselfde skriflesing sonder dat ons het geweet het. Ek kon het daarom op my rekenaar navors. En kan ek dan net vir u sê dat by amper 7 jaar gelede is Nico oorlede. 7 jaar daarna word Hermias begrawe en dan saam met dit dieselfde tekstgedeelte. Kom ek lees dit saam met u. Ek dink u ken dit baie goed. Dit is tog al 'n redelike gewilde gedeelte in die Bybel, veral by begrafnisse, maar ek wil graag lees vanaf vers 16 af by 2 Korintiërs 4. Wie van u wat 'n selfoon het, kan sommer op daai Bybeltjie dit oopslaan, maar kom ons lees dit lekker. Daar's 'n klomp terminologie. Ek wil dit graag vir jou sê, 'n klomp opeengestapelde terminologie wat een mens nou eintlik nie noodwendig op alles kan concentreer nie, maar wat een mens dan inderdaad een bietjie kan ontrafel. Ek gaan een bietjie ander tegniek gebruik om vir u hierdie tekstgedeelte sigbaar voor te stel. Maar kom, ek lees dit saam met u. Die opskrif hier is lewe deur die geloof. Lewe deur die geloof. En dan staan hier geskryf: om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. En Dolores, dis my so skitterend dat ons dit kan lees, omdat God dit ook vandag vir jou en vir jou kinders ook wil sê. Hy sê, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. As jy nou 'n geleentheid sou hê of 'n tydjie sou hê, gaan sit 'n bietjie by jou Bybel en 'n stuk papier en 'n pen en dan probeer jy dit ontrafel. Dan sien 'n mens hoeveel keer kom die woord na vore ewig. En dis nie leefwoord in hierdie, die hele gedeelte is geskryf vir een van my. En is geskryf inderdaad dan vir Hermias
wat ons vooruit gegaan het, wat oorlede is. Ek lees verder. Hier staan, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge, dis tydelik, maar die onsigbare, ewig. Luister hier. Ons weet, dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God. Luister mooi. En dit bly ewig staan. Terwyl ons in die tentwoning leef, dis wat u en ek nou nog is, sug ons, want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan. Ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen. U ken die verhaal, nie? U ken die standpunt van almal van ons wil hemel toe gaan, maar niemand wil doodgaan. Dis omtrent wat die Bybel hier sê. Ons begeer die hemelse, en ons wil het sommer hoe oor die aardse aantrek. Ongelukkig, sorry, dan kan ons nie. Dan staan hy verder geskryf. Hy sê, ons wat nog in die tentwoning is, sug en voel bedruk, omdat ons nie van die aardse liggaam afstand wil doen nie, ons wil die hemelse bo oor die aardse aantrek, sodat wat sterflik is, verteer kan word. En dan staan hier geskryf, verteer kan word. Ons weet, dat solank as ons in die liggaam bly, ons, dis nou mooi, nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons is volmoed en ons sou liever ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon, dis die gevolgtrekking waaruit kom, of ons hier woon en of ons daar woon, ons het net een wens en dit is om te lewe soos God dit wil. Ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of dit nou goed was of kwaad. Nou geliefdes, ek gaan hierdie gedeelte, gaan ek nou vir u probeer beeldend voorstel, en ek wil daarmee dan ook sê, ons gaan definitief nie al die terminologie kan uittrap nie, maar kom ons kyk 'n bietjie hierna. Vrug gee dit vir die eerste beeld, asseblief. Ek wil net vir u sê, van die tegnologie oorgeneem het, is mense geloof ook groter en ook sterker. Kom ek vertel vir u. Verkry dit vir ons reg, terwyl ek daar gesels. Of jy moet vir my 'n blaaibord gaan haal. Geliefdes, kom ons kyk gou vir mekaar. Die gedeelte wat ek sopas met u gedeel het, is eintlik 'n gedeelte wat vir een van my vertel en vir ons sê, dat 'n mens se lewe bestaan eintlik uit twee fasette. Die een faset sou 'n mens dan kon beskryf as die sigbare, maar Paulus noem dit ook die, kom ons sê dan, die gees, die liggaamlike agteruitgang. Almal van ons wat hier is, word ouer elke dag. Ek het nou dan vir Melanie gesê, dat was 'n stadium wat 'n mens ouer wou word, want jy wou mooier word, en toe word jy al hoe ouer en ouer, en ek weet nie of jy so mooi is meer. Punt wat ek wil maak is, die Bybel is met ons baie, baie eerlik, as dit kom oor die lewe. Hierdie aardse tentwoning, of hierdie uiterlike verganingsproses, dis waar ons allemaal vandaan by betrokken is. Die uiterlike verganingsproses word beskryf dan as 'n tentwoning. Dis 'n tent wat met ter tyd, met al die aanslae en al die natuurtoestande en so meer, en met alles wat ons in die lewe beleef, is dit 'n facet in 'n mens se lewe van agteruitgang. Ek het op die skerm so vir u dit verduidelik, dat as, soos wat hy meer 87 jaar oud geword het,
sou hy dan sporadies al hoe minder en korter lewensverwagting gehad het, tot waar hy op 'n horisontale vlak sou hy by die jaar 0 uitgekom, by die dag 0 uitgekom. Die 25 Oktober was hy 87 jaar lewensverwagting, toe hy gebore is, het dit verminder tot by die dag 0. Nou of een ek daarvan hou of nie, wat die mens dan hierin verstaan is, dat allemaal van ons is eintlik besig om ons lewe af te tel. Want ons weet, ergens gaan ons sterf. Ergens gaan die tentwoning afgebreek word. Sommige word hy afgebreek op 20, 15, 13, 80, 89, 87. So jou lewensverwagting by jou geboorte, as jy so weet hoe oud jy gaan word, dan is jou lewensverwagting by jou geboorte die hoogste. As Hermeas geweet het dat hy, dat hy 87 jaar gaan oud word, dan het hy by sy geboorte geweet, ek het 87 jaar en het is dit aftelling tot by die kruis of tot by die dag nul en dit is die sterwensdatum. Maar 2 Korintiërs 5 sê vir ons, daai tentwoning is nie so lekker plek nie. Dis 'n plek van swaar kry. Dis 'n plek van sug en van moedeloosheid. Dis 'n plek van, kom ons noem dit dan, beproewing. Dis 'n plek van onsekerheid. Daardie hele fase. En dan noem hy dit 'n sigbare fase. Dis wat u en ek kan sien en wat ons beleef. Nou moet ek ook positief sê, dis juis in hierdie fase waar God na jou en na my toe uitreik. Dis in hierdie fase waarin hy voorsien, waarin hy vergewe, waarin hy vir ons lei, waarin hy vir ons versorg, waarin hy vir ons beskerm en so mee. Maar die punt wat die Bybel wil maak is, van daai 87 jaar lewensverwagting loop dit af tot by die dag nul. Dag 0. Is ek reg? Maar die belangrike van hierdie teks is die ander proses. En daar wil ek vir u vraag, liefdes, dat u saam met my daaroor dink. Want dit is 'n onsigbare proses. Jou dominee kan dit nie meet nie, hy kan dit nie evalueer nie, hy kan dit nie sien nie. Want daar is 'n ander onsigbare proses, en hy noem dit in, waar hierheen 'n uiterlike verganingsproses is, is daar van jou geboorte af, is daar 'n innerlike vernuwingsproses. Dit het maar 'n grafiek van op en af, want dit, ek dink dit beeld die mens is 'n geestelike groei en jou verhouding met God uit en baie van ons sal op die dag 1 sal ons begin en heel moet nie verder stuig as omtrent vloerhoogte nie. Maar baie ander sal daar begin in hulle verhouding met die Here met hierdie innerlike vernuwingsproses en sal inderdaad 'n groeikurwe hê en dan sê die woord van ons, dit is 'n hemelse woning. Dit is 'n woning met permanentie. Dis 'n woning wat nie gemaak is deur mense nie. Dis waarheen ons dus op pad is. En dis wat hy dan deur Jesus Christus bereik het. Maar die vraag wat ons self vir onsself moet afvra is, ek weet en jy weet dat ons uiterlik vergaan. Maar jy moet vir jouself kan vra, wat gebeur met die innerlike vernuwingsproses wat dan inderdaad uitloop op die ewige lewe en soos wat Mario Bruno gaan sing, die nuwe Jerusalem. En as ek in die woord moet gaan kyk na hoe dat dit dan beskryf word, dan sê daardie innerlike vernuwingsproses is juist, luister mooi, dis die rede waarom ons nie in die tentwoning of in die normale gang van die lewe moedeloos word nie. Hy sê meer as dit, dat hy sê ons daarom word ons nie moedeloos nie, want ons kyk nie net na die sigbare dinge en dit wat ons sigbaar bereik nie. Ons kyk ook na die onsigbare en dit wat God deur sy gees en deur sy woord in jou en in my lewe bereik. En geliefdes, ons kan maar met mekaar praat en vir mekaar sê, dit is heel moontlik die facet van ons lewe wat die minste tyd geniet en waar ons die minste aandag gee. Want jy weet, die lewe is ons gejaag en die lewe put alles uit jou uit. En daar is die energie om die Here regtig te aanbid nie. Daar is die tyd regtig om hom daar is die tyd om aan hom af te staan. Nou sê hierdie gedeelte vir ons, hy sê ons wil graag hierdie innerlike vernuwingsproses wat vir ons opneem, ons wil graag dit sommer hoor ons aardse ene aantrek, ek net vir u verduidelik. Maar hier sê hy sê daarom is ons volmoed. Ons weet dat solank as ons in die liggaam bly, ons nie by die Here woon nie. Ons is nie in daardie intensiteit by God nie. Dat ons nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof nie deur sien nie. Luister hierdie woorde. Ons is volmoed
en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon, maar of ons hier woon en of ons daar woon, ons het net een wens, en dit is om te lewe soos wat hy wil. Geliefdes, kom ons dink 'n bietjie terme van Hermeas. Ek het in die Koran ook gelees, en Johan, ek het gehoor wat jy vertel het, en ek hoor Dolores, wat is jou herinneringe, hoe mooi is dit, ek luister na die klein kinders, ek luister na julle as kinders, en ook as die twee dogters, wat ook deel is van die pragtige span, en dan besef 'n mens, en ek weet ook in my kontak met hom, was hy baie ernstig oor sy verhouding met God. Was hy baie ernstig daar. En as ons dan vandag hier van mekaar met mekaar moet praat, en ek sou dit baie graag vir julle beeldend wil voorstel, as ons dan hier met mekaar wil praat, dan moet ons mekaar sê, luister, ons deel allemaal in hierdie proses van uiterlijke verganing. Maar ons moet ook, en dis God se wil vir jou in my lewe, ons moet ook tyd maak, en ons moet dit as 'n prioriteit beskou, om tyd te maak van jou innerlijke vernuwingsproses. Want as hy by nul kom, waar Hermeas gesterf het, dan skiet daar die hernuwingsproses, dan skiet dit die hemel in, en jy is deel daarvan. Daarom sê, of ons dan nou, dit is wat hy ons mee help, wat vandag hier sit, of ons dan nou in die, of ons nou bezig is met die uiterlijke verganingsproses, en of ons bezig is met die, by die innerlijke vernieuwingsproses, hy sê, ons het net een begeerte. En dis om te lewe, soos die Here wil. Ek het hier een prachtige uitdruk, ek sal dit vir julle as familie stuur, eindelijk is daar een mooi PowerPoint, met al daardie punte op, kom ek gaan net hier vir julle beeld en wys, ek het dit op een stuk papier vir Johan en Linda verduidelik, en dit was dan ook basis die woord, as jy nou mooi aan die van die wat tot hier kan kyk, dan sal jy sien, van 0 tot by 87, by geboorte, dis jou lewensverwagting. Maar hy tiek af, en hy tiek af, en hy tiek af tot by 0, en dan gebeur hier, een ongelooflike, as jy nie in die Here geloof, as jy nie hierdie innerlijke vernuwingsproses daar aandag gee, en die Here lief het, en om dien, dan is daar bitter min van daar die innerlijke vernuwingsproses wat hier uitskiet na die hemel toe. En daar die proses sê hy vir ons, hy sê, swaarkry is nou gering. Hy sê, dit loop uit op een heerlijkheid wat alles ver weg oortref. Gisteraand sê my Bybelstudiegroep uit Psalm 145, sê hy ons, weet jy, ons mors ons tyd, en ons mors ons energie, om aan mekaar te fokus op die ekonomie van die land, op die politiek van die land, en op die probleme van die land, en ons eie probleem. Hy sê ons mors ons tyd, want Psalm 145, as hy die Here loof, dis seker 23 verskillende redes wat hy noem, waarvoor hy die Here loof, dan sê hy, ons mors ons tyd, want as ons dit in termen hiervan, hy sê, om met die Here te wees, dan swaarder is gering, dit loop uit op die heerlikheid, ons oog is op die onsigbare, ons as Christene weet dat ons gaan ergens eindig, en allemaal van ons gaan ergens eindig, maar ons moet net by die rechte plek eindig. En dan staan hy ook geskryf, dis een vaste gebouw, dis een hemelse, dis een oorgang wat die Heer ons voor voorbereid, deur dat hy vir ons die geest van die Heer gegee, om ons daarvoor gereed te maak, en wat meer is, hy sê, ons bly volmoed, ons het een wens, en dis om te lewe volgens die wil van die Heer. Kom ons geef mekaar, is daar miskien iemand hier wat, ek dink hier is iemand hier wat hand op sal steek en sê, ek gaan toch nie dood heen. Ek gaan hier die eindelike vergangingsproces gaan ek nie beleef. Niemand van ons kan dit sê. Met al die voorspellings van die medici, Dr. Sneeman, met al die voorspellings van die medici wil ek net sê, daar is in Amerika iemand wat 180 jaar oud is, of ken jy hulle so iemand? Daar is iemand wat 250 jaar is, die feite compleet is, ons is in een uiterlijke verganingsproces, dis fyn, dis vir allemaal van ons waar. Maar wat gebeur met jou innerlijke vernieuwingsproces, en is primair jou verhouding met God? Wat sê jy van opa? Hoe was sy innerlijke vernieuwingsproces? Waar het hy geëindig? Hier onderlangs of in die hemel? Dis wat is. Dis wat jylle vir my sê, dis wat ek saam jylle gloe. So kom ons vraag dit vir onszelf af.
Wat sê ek vir my klein kinders? Hoe troos ek my vrou? Watter boodskap, watter nalatenskap los ek? Ek weet nie waar is my oupa nie. Ek weet nie waar is my ouma nie. Ek weet nie waar is my seun nie. Ek weet nie waar is my dogter nie. Of selfs, hy of sy is gered deur die genade van die Here. Kom ons bid saam. Kom ons bid saam. O, dierbare Here, ja, dis eintlik verstommend om te dink dat U met ons 'n verhouding het. Na alles, Here, wie is ons? Maar dis ook verstommend om te dink dat U vir ons nie net op aarde wil versorg, maar U wil vir ons by U in die hemel hê. U wil ons hê waar U is. En daarom wil ons as mense wat hier is om Emia se lewe te gedenk en om ook afskeid te neem, wil ons vir U vra, Here, gee ons die genade om soos hy in die voetspore van die Here Jesus te loop. Want die Here Jesus het gesê, as jy my volg, sal jy wees by my en Vader. En daarom bid ons, gee ons net weer 'n nuwe begeerte. Miskien het ons as Christene, die van ons wat glo, miskien het ons al gewoond geraak daar, ons is eers met daaroor opgewonde nie. Maar Here, dat ons sal terug gaan huis toe, dat ons sal gaan kyk na ons dagboeke, gaan kyk na ons lewensroutine en net vir U sê, Here, ek moet tyd aan U afstaan. Ek moet aandag gee aan daardie innerlike vernuwingsproses. Ag Here, seën asseblief elkeen van ons wat ook hierdie woord vandag hoor. En jammer oor die tegnologie, maar dit is ook Here, U plan en U manier om ons elkeen ook te raak. Ons bring aan U die lof en die eer vir dit wat U vir Jeremia gedoen het. Dit wat U vir hom gedoen het van sy klein seentjie daar. Dit wat U deur hom gedoen het en ook Here, dit wat U in hom gedoen het. Ons wil vir U dankie sê dat U daardie moeite met ons wil doen. Ons vra dan Here, hou ons volmoed. Want of ons hier woon en of ons daar woon, gee ons die een begeerte. En dis om te lewe volgens U wil. In Jesus naam. Amen. Mario, jy gaan vir ons hierdie stem sing as hy. Was nacht in my drome, 'n wonderbeeld verskyn. Ek staan in ou Jerusalem, net langs die tempel daar. Ek hoor die fraaie klanke, net soos 'n engelekoor. En saam sing hulle loflied, wat selfs die hemel hoor. En saam sing hulle loflied, wat selfs die hemel hoor. Jerusalem, Jerusalem, sing sy naam.
voel my droom, geen vreugde is daar meer. Wegraap die blij hosannas, geen feest word meer gevier. Die son het toe verduister, die ochend koud en koud. Ten die hange van een berg verras, een kruis so zwart en stil. Ten die hange van een berg verras, een kruis so zwart en stil. Ek sien die heilige standaard, die son begin weer skyn. Die poorte word wyd oopgemaak, die duister het verdwyn. En elkeen mag nou binne gaan, geen een sal buiten. Wereld, en neef van Dolores, dat hy vir ons die hildeblik sal kom doen. As hy klaar is met die hildeblik, dan is daar so enkele familielede wat gevra het, dat hulle ook asseblief iets wil sê, so kom ons gee dan vir Marius eers die geleentheid, en dan sal ons die rest van die prosesie vir die aankondig. Dankie Anton, is hy aan? Ek denk nie, hulle kan my hoor nie. Daar sê ek, denk hy is reg. Liewe Dolores, Pieter en Sonja, Johanne Melanie, Herlo, Arno, Danai, Roan en Sarai, ons deel in julle groot hartseer. Baie dankie dat ek huldeblyk mag lewer aan julle geliefde eggenoot, pa en oupa. Hermias het tydens COVID 'n brief vir sy familie geskrywe getiteld
Dit is my wens. Ek haal graag daaruit. Aan. My kus moet die absoluut minimum kos. Die seremonie moet eenvoudig wees. Tydens en met my dood en op my begrafnis moet daar asseblief geen treurigheid wees nie. Ek sal opgewektheid en glimlagte meer waardeer. Ek loer vir julle. Ek is in 'n beter plek en ek is bly daarvoor. Wees saam met my bly. Dit is die uitsonderlike mens wat Hermias Cornelius Luxure, 'n gebore en getoe Vrystater was. Hy het aan Grey College gematrikuleer en aan Glen Landbou College gestudeer. Daarna het hy ook tyd in Amerika spandeer om ekstra landbou ervaring en ondervinding op te doen. Ek het die voorreg gehad om hom te ontmoet op 8-jarige ouderdom. Ek onthou die lang man wat uit die lang wit kar met die afslaankap geklim het met my pragtige niggie Dolores aan sy sy. Die kar se fabrikant het ek lankal vergeet. Ivan het my herinner dat dit 'n Chevy Impala was. Die lang man het ek beslis nie vergeet nie. Nou dat ek terugkyk, moes ek geweet het dat dit net logies was dat HDL uit hierdie samesyn sou ontstaan met Hermias, die H van HDL. Hierdie H van Hermias was ook verteenwoordigend van 'n man met 'n hoof, 'n hart en 'n hand. Hermias was hoof van sy huis, 'n omgewing waar binne Dolores, Pieter en Johan en later ook Sonja en Melanie en hul kinders veilig en geliefd kon voel. Die strandhuis in Wildernis se trapmure is 'n fotoverhaal van baie liefdevolle van 'n liefdevolle gesin en hegte eenheid. Die tientalle fotoalbums met Hermias se handgeskrewe byskrifte vertel stories van wonderlike vakansies, maar ook 'n familie se mooi lewensverhaal. Ek het as jong seun baie tyd op Rooikraal spandeer. Aanvanklik het ek in die huis gebly, maar later s'ek in Bakbou Cannon na die grond daar wil opgegradeer of was dit uitgeskuif? Ek het my studentejaar dikwels met die boekhouding van HDL gehelp en Bak met die boerdery. Ongeag waar ek geslaap het, het ek altyd na die Rooikraal besoeke uitgesien. Johan was nie altyd so bly om my te sien nie, want ek moes saam met hom huiswerk gedoen het. Middagete was 'n hoogtepunt aan Dolores se tafel weer eens. Vir my, Pieter en Dolores het meestal lank agtergebly. Sonja kan vandag sê of hy nou al sy groente eet. Hermias het stil sy tyd tussen die plaas en die juwelierswinkel verdeel. He made hay while the sun shone. Steeds op Rooikraal, Hermias was 'n baie intelligente man, ook 'n baie wyse man. Ek onthou een aand tyd in saai tyd en sommer 'n storie wat ek met julle wil deel. In die aande het ons nou altyd daai tyd, het hulle 24 uur was daar tye wat hulle gewerk het, wat hom hierdie hulle geploeg het en dan werk een persoon nou 'n skof sê maar tot 6 uur en dan werk 'n volgende persoon tot die volgende oggend. Dan ry ek en hy nou altyd om die een te vat wat nou moet werk en die ander een terug te bring en dan as ons nou daar omdraai en ons kom terug en een aand vra hy vir my, maar Marie, sien jy wat ek doen? Elke aand as ek daai persoon aflaai. Ek sê nie, Omarie, ek weet nie, vertel vir my. Hy sê nee, ek ry nou 10 die draad, so die draad en die paadjie en dan nou die landrye. Hy sê, so kom afgelaai, dan draai ek om. Hy sê, maar ek merk tot daar die dag al gewerk het. En môreoggend, as ek die aanskof kom oplaai, dan kan ek sien hoe ver het hy gewees. Altyd gefokus op die detail, wat baie nie eers so agterkom of opgemerk het nie. Gesprekke met hom het my vervuld en positief gelaat. 'N mens het goed gevoel oor jou lewe en die lewe. Hy het my voorgestel aan Dale Carnegie se boek, hoe om vriende te maak en mense te beïnvloed. Ek het Hermias in hierdie boek herken. Ek het genoem dat hy lank was. Ja, meeste van ons moes opkyk na hom, maar tog het ek nooit gevoel dat hy neerkyk op my nie. Hy was 'n nederige heer, 'n wysheer, soos my vrou altyd gesê het. Die tweede dag, Hermias het 'n warm hart gehad. Hy het die eerste gebod gehoorsaam en daarom kon sy medemens ook Amazing Grace saam met hom beleef. Die respek waarmee hy ander hanteer het en sy absolute integriteit was deel van sy DNA. En dit het hy daagliks gevoed deur sy liefde vir God. Dolores was sy Larry vir 'n leeftyd. Die laaste foto wat Johan vir my gestuur het, enkele dae voor sy afsterwe, was van Hermias en Dolores wat hande vashou. Jy kon sien dit was hande
wat jare se vashou agter die rug het, innig en vertroud. Hulle liefde en respek van mekaar het vars gebly. Albei van hulle se blou oë het opgehelder as hulle met en van mekaar gepraat het. Maar hulle het ook 'n miljoen dollar verhouding gehad. Ek kan dit staaf. Dolores het in die vroeë 1970s R500 by die boerdery geleen. Sy het dit tot vandag toe nog nie terugbetaal nie. Hermia se reaksie hierop: my beste belegging ooit. Dolores het vir hulle troulisensie R6.50 betaal. Hermia het dit nooit vir haar teruggegee nie. Haar reaksie daarop: my beste belegging ooit. Hermia se begrip en ondersteuning vir Dolores se droom om 'n ring te maak het daardie L in die vroeë 1970s die lig laat sien. Gou was hy net so passievol soos sy om pragtige juwele te vervaardig. Kliënte het daardie L weer en weer besoek. Nie net oor besondere juwele nie, maar oor die persoonlike ervaring met mense wat in liefde glo en liefde leef. Hermia het potensiaal raak gesien en mense kansse gegee. 4 van sy plaaswerkers is opgelei as goudsmede van die beste. 'n Lewenslange band van 53 jaar is met Filemon gesmee, geskoei op liefde en respek. Filemon is vandag ook saam met ons hierso. In sy dae as jong boer het 'n onervare jong buurman Hermias byna daagliks besoek om te leer by een van die bestes van sy tyd. Hermias het hom onder sy vlerk geneem. Hy het potensiaal raak gesien. Kennis is vrylik gedeel, gereedskap is geleen, swyswerk is met presisie gedoen. Die jonger boer het per leentyd om klappies, die boere sal weet wat ek bedoel, in die Noord-Kaap gaan haal om mieliereste op die land te kom optel. Sy bakkie het gebreek. Wie is van die tikkieboks afgebel? Ja, Hermias. Hy het sonder om te skroom een van sy staatmakerwerkers Bles gestuur om die jong man terug by die huis te kry. Vandag is hierdie nie meer so jong man 'n uiters suksesvolle boer en steeds 'n baie goeie vriend. Die derde H is Hermias se hande. Hermias was fliks. As boer en juwelier het sy hande vir niks verkeerd gestaan nie. Hermias was 'n skepper, 'n man wat sonder om sy stem ooit te verhef, sy hande die praatwerk laat doen het. Rooi kraal het gedui onder sy hande werk. As boer het hom onderskei. Hy het soos enige Vrystaatse boer weet, ook misoes te beleef. Toe sy mielieoes 1 jaar misluk, het hom nie lank daaroor verknies nie. Daardie mieliereste, daai selfdes nog, is behoorlik ingewerk, koring is gesaai en 'n rekord oes per hektaar is opgelewer wat vir jare ongeëwenaar by die silo's aangeteken was. Gewonder dat hy as boer van die jaar in 1968 aangewys was nie. Toe Dolores in 1986 as sakevrou van die jaar aangewys was, was dit net logies dat sy Hermia se reuse aandeel sou erken. Hulle die spreekwoord geleef: 2 koppe is altyd beter as 1. Hermias genoopsjou se lewe het die wêreld 'n beter plek gemaak. Ek herinner my gereeld aan sy lewensmissie: good, better, best. I will not rest until my good is better and my better is best. Hermias, jy mag nou rus. Baie dankie Marius, ons waardeer. En hy gaan net vir ons ook die bedankings doen. En dan Johan, jy het gesê dat daar jy en ma en van die kinders ook graag beplan wil hê. Baie dankie. Die eerste wat hulle opkom is sê toe almal so ingestap het vandag, was en elke liewe persoon het ons iets vir my pa beteken. En ek kan nie nou op opnoem nie, maar laas kruispoort hulle. Jy weet, ek sit en denk, nou is my pa, maar is julle oom nie. En ek denk is het stuk van julle pa wat ook van my technologie. So ja, ek het gedink, dankie vir julle besige program wat julle hier is. Ek weet julle is dadelik op pad terug vir die goed, maar dit is ongelooflik.
Filemon, 53 jaar wat hy vir ons werk. Ek en Filemon werk elke dag saam. Ons maak alles reg. My pa het na die dag gesê ek Filemon gaan dan om te kom. En toe sê hy vir my, Filemon was nog nooit een dag afsiek in 53 jaar. Ja. En Filemon was daar en ek vir hom gebid. Filemon, hoe was sê die waai ook? Ja. Hier is een stoel wat ook precies van. En hy is met een rewe ook. En dis Arno se stoel. Arno was, sy vliegtuigkaartjie was gekoop. Arno het begin vlieg aan die ander kant van die wereld af. En ding het net nie so uitgeraak vir Arno nie, daar was alle verpligtinge wat hy gehad het. En ons het baie lang gepraat. Wat so al paar hier van gesê het, is in die lewe is nie. En ons het besluit, dat was al weet, dat dit wat hy daar moet gaan doen, ook belangrijk is in die lewe moet aangaan. Is die technologie reg dat ons met Arno kan praat? Ek stuur groete uit sy paarden uit in die Karibie. Het is my baie sleg om hier daar te wees vandag hier. Ek stuur groete uit sy paarden uit in die Karibie. Ek wil vir ook sy rarig baie dankie vir alles wat ook vir ons gedoen het. En hoe mooi ons na ons allemaal gekyk het, vooral na oma, en hoe ook vir ons seens gewys het, hoe regte man, een vrou moet hanteer een maand al een dag. Ek sal het nooit vergeet hoe baie ons omgegee het, en hoe ons my altyd gevra het waar ek is, en waar ek my kompak is in die wereld die, en hoe ons altyd een story gehad het van ons, wat self ook daar was, vooral die kerie wat ek nou nog na soek in Fort Lauderdale, wat ook al helemaal lang terug in Fort Lauderdale op die straat gelos het nie. Ek gaan verseker ook as een stories mis, wat ons altyd ons vertel het, vooral op as die Jakkels en Wolf stories wat ons op die CD het, wat ek beloof ek in een dag vir my kinders gespeel in die kar op wat onder mis doen. Baie dankie vir alles ons. En ons gaan baie gemis word. Cheers vir eers. En ek weet ons is so baie kommer aan die dag en ek weet ons is so. Kom op, nie? En ons is so lief hier. En hy sê so rustig soos my pa. Hy gaan het doen. Ek gaan weer op praat het. Van my wil ek een spoorietje vertel. Sy het my gesê, sy denk ek moet het maar doen. Dan heb jy een vraag die nie net langs my staan is. Kan nie so. Jy kan nie dit. Is nie kans om my te vertel, want ek het weet al. Kan ek die eerste gedeelte vertel jy die laaste gedeelte. So sy nou ook al te geheim gehad, en ek weet nie of is dit sy bang dat oma dit van die hoor. Maar, so, ook by die golfkarretjie, en sy en jou van haar vriendinne, sy het jou van die perle vriendinne, het met die golfkarretjie gereg, ek nie of hulle mag nie, maar hulle het met hom gereg in elk geval in die hoedlingspolisie of wat hulle ook al is, het hulle gevang, en hulle het weggedag met die golfkarretjie. Terug gereg huis toe, recht uit naar Opa toe, en binnen die garage en recht uit naar Opa toe gehardloop, en nie so is die verkeerspolisie, wat hulle ook al noem, achter hulle, maar hulle kan daar nog eens zien as binnens. En hulle, en dan nou is hulle Opa vast, baie geluk boete gekry, wat opa toe betaal het. Maar, wil jy vir ons sê wat het hulle gedoen na die tijd? Nadat hulle daar weg was, het opa vir Danai en haar vriendin crazy story gevraagd, en vir elke en toe aan het rand gegeen en gesê, koop vir hulle wat julle het. En dis hoe opa was, het altyd die goeie ding in alles gesê. So dit is dan my sister. Dankie dan. Dankie dan. Ek wil net vir my by gedeeltekie deel, en elke dag vir die laaste
vergeet vir al die laatste tyd al oor stories wat ek nooit geweet het. Marius was hier. Hy is nog daar as ek. En dankie dat jy is die laaste wat ek gehoor het. Ek het nie gevra of ek kan vertel nie, maar ek wil dit vertel. Daar is soveel stories. Soos gisteraand toe ons nou alles bespreek het, sê vir my ek wil jou gou iets hier so aan jou ma se badkamer gewys. Ek het vir Marius ek dink 3 keer in die laaste 10 of 15 jaar gesien. Wat toe hy my in my ma se badkamer gewys. En hy staan hier by 'n stoel in die badkamer. Baie soos daai lyk, baie. En hy vertel vir my dat vir die 80's kan hy daar wees, het oupa hom gevra om plaas toe te kom met die klein Datsun bakkie wat ek toevallig kleiner gemaak het op daai aardappel. Wat oupa toevallig nog nooit met my generasie daaroor nie, en ek wag nou nog dat hy met my beklei, want dit was sy manier. En hulle vra vir Marius en daar is splinter nie gestoel wat net soos daai ene lyk. Dit bring want dit moet nou in die voorportaal van Nadia staan. En hy maak hom vas, of iemand maak dit vir hom vas, maar hy gaan Marius met die champ op my klein hakkies plaas. En toe hy weer kyk, hier so terug terug, dan toe is die stoel weg. Ek sê Marius, ok, beskryf, maar kom ons in die badkamer. En hy wys vir my die stoel. Ek dink my maat volgens my vertel die stoel. Marius sê toe vir my maat, ek is verdrietig, jammer die stoel het opgetrek. Dit het afgeval. En my ma sê maar Marius, wat is fout met die stoel? Hier's niks fout met die stoel. En Marius vat gister aan die stoel wat teen die muur staan en hy trek hom terug. Daai stoel is nou al 'n leeftyd by ons. En hy wys vir my die stuurmerke agter op die stoel na 30 jaar. En hy sê, dit is al wat gebeur, daai stoel het opgevlieg en het so geval en het die skeermerk aan die agterkant gemaak. En hier staan ek al my lewe, die ingang van HDL en my maande se huis, van waar hy ook al gegaan het in die stoel. Maar is daai tipe van stories wat ek behoor, ek het soveel stories gehoor die laaste paar dae van almal wat iets gesê het. So, is net amazing. Ek het wonderlike tye, ek en Pieter saam met my pa gehad. Ons het wonderlike dinge gedoen, ons het oor see gegaan, ons het wonderlike tye op die plaas gehad. My pa was ook 'n ou wat baie jou kar kon leen het om kunstig iets te doen, om net die tyd vol petrol te maak en dit daar vir jou te los en weg te doen. Dit was hy. Hierso staan ek nou, ek het net nou vooruit nooit met my geraas vir die bakkie wat ek gestaan het. En dit was 100 mal erger straf as om jou pakslaat te gee, want dan is dit verby. Hy het nooit met ons geraas nie, maar hy het so gekyk en vir 50 jaar vir my so gekyk. En dan kyk ek nou so, hy kyk nou so, hy bakkie wat hy gestraf. Baie erger straf. Was altyd die tyd om die stil te bly, dit was hy. Die laaste 7 weke was ongelooflik. Hulle vir Anton vroeg allemaal en dis my story. Ek en my pa het ons het ongelooflike tye gehad met al hierdie goed, maar die laaste 7 weke was die beste 7 weke met my en my pa in die wêreld. In die lewe. Waar is Tok? Hier het engel gestuur na ons oor die hospitaal. Het Skalk, jy weet nie, gaan jy nou vertel wat het gebeur. Skalk is die fisio, wat ons nie ken. Ek ken hom nou baie goed. Skalk het my pa gehelp opstaan. Eendag toe sê Skalk, ja, kom ek wys jou hoe om jou pa op te tel. Laat hy net dit sê. Ek kry nie 'n leer vir Pieter op nie, ek en Skalk hak ons Hannes so in die tuin hier en ons vat mekaar se hande en ons tel my pa op. Ek het nog nooit, ons is hier drukkies mense en so gewees nie. Ek het regtig nog nooit aan my pa fisies lang gevat, en mense het seker maar nie, nie daai kontak het. Ek en my ons het van verskriklike goeie lewe gehad. Baie lief vir mekaar, maar ons is nie drukkies mense gewees nie. En ons sê toe maar wag, terwyl dit hy op is dat die suster of die kerel net kom met sy rug rond smeer. En vir een van die ritte staan ek met die rond op te my hand. En ek is besig om my paard sy rug rond te smeer. En ek sien so is 'n merkie agter op sy rug operasie nou. En dit laat my dink aan ek sien hom ek
vra vir hom wat is die operasie werk. En ek dink dadelik aan die keer wat hy gesit het in die plaashuis. En ons het gister gepraat van die dingetjie, die poelie. Dit was 'n stuk staal wat hy gemaak het met 'n poelietjie en 'n poelietjie en 'n sandsak en 'n strik wat sy nek getrek het. Hy het dit self gebak en ek in die traksie gesit daar op die plaas. Toe het ek gedink is dit, maar toe kom ek agter te sien my ma wat dit is. Hier was sy streepie, daar was sy streepie. Omdat sy pap my kans gegee het om aan hom te vat. En van toe af het ons net aan hulle gevat, ek nie wag het skalke aankom en ek dink Pieter het hom ook gedaan. En van daar af het ek aan Pieter pa so myself opgetel. En ek het my pa se hand vasgehou en ek het hom omhels en ons het gesels. En dit was die eerste keer in my lewe wat ek met my pa kontak gehad het. Fisiese kontak gehad het. Hy was 'n briljante mens vir ons. Daai Selmarie is een van die susters. Wat dan sit ons daar om en dan gaan hy so 'n bietjie weg. En ons kry hom wakker nie. Dan sit ek en Maan om hom daar en dan hulle nie moet ons praat nie en dan kom Selmarie in en dan sê sy: "Oom Lapsjer." En dan sê hy wakker. Dan sê ons: "Ons kan nie glo nie. Ons sit al die hele dag daar en hy praat nie met ons nie." Sy het hom altyd so uitgekry, het skak ook uitgekom as ek daar kom, het ek gehoor dat aan het hart op het. Maar as vrijdagmiddag het gekom, en daar was drie ander engele gewees, en dis Frieda Pienaar, Dr. Harten, en Top, Bert Top, is dit regmaas, dit sy naam. En my ma sê vir my, sy het een keer vir Bert gesê, ek is nie mevrou niks te loor is te sê, ek is nie Top nie, ek is Berg. Jare terug. Maar in geval, Top het met ons kon praat en gesê, weet, dit is nou 7:00, dit is 2:00 die middag van vrijdag. Het is tyd vir hom om te gaan. Ons moet nie weer van hom wakker maak. Ons moet nie sê, het is tyd vir hom om te gaan. En hier is die ongelooflikste ding. Ons allemaal het daar gesit. Melania in die kant en sy het op sy bors terwyl hy asemhaal om hom vasgehou en Sonja aan die ander kant en ek en Pieter het sy bene opgetel en danksy Skalk het ons sy bene gesmeer. Want hy het gesê sy bene was later wat so mooi. Ek het hom gesê pa jou bene is so mooi. Toe sê vir my hulle was pragtig mooi. Sê Sonja. En ons het nie meer met hom gepraat nie. En my ma het toe weer vir hom gesê "Lovey, 3:30 voordat jy oorlede is," en het gesê ja. En dit was sy laaste gewees. En ons het allemaal daar gestaan, ek by die voet, en ma het op hom gelê, Melanie en Sonja op sy bors, en ons het gesien hoe die pols afkom, die suurstof afkom, en sy hart, sy bors net gestop. Nou, wat vir my interessant is, is ek nou moet altyd na afkom toe gaan, of iets, ek wil nie dit doen. Ek wil nie na iemand gaan kyk, wat oor die lewe is, maar net vir allemaal moet. Ons het vir amper hier na die tyd nou gesit, ons het steeds sy hande vasgehou en ons het steeds aan hom gevat. My ma het langs hom gaan lê. Omdat ons in die proses was van oorgee, ons het soos daar saam met hom, het was nie asof hier iemand instap wat oorlede is. So ja, ek het nog nooit so ervaring gehad nie, ek en my pa en ons allemaal het amazing goed in ons lewe al gedoen, maar dit is die story wat ek graag met julle wou deel. Ander ding van is net dat Arno het gesê as hy kom vandag moet hy 2 terugvlieg Amerika toe, hy moet iets doen wat baie belangrik is oor 2 dae. Toe reel ons dat ons na die missie toe gaan by daai college waar hy nie meer gaan kom als is gereel en toe hy nou besluit het hy gaan om te vraai vir my nou wat nou van daai gaan die hele dit nou nog doen toe sê ons nie, so ons gaan wag om na die missie toe te gaan om sy as te bere, tot wanneer al die klein kinders ons allemaal is, hoe vat het 5 jaar. So in Arne staats, Arne, hy luister vir ons op aan te vir. So, wie is volgende? Sal hy? Die huis. Ops is liefdevol, sterk, sage hart, wys, vriendelik, nederig,
altijd vol grapjes. En dat gentleman, of zal ik zeggen, ik rijd gentleman. Ook was een man van God, maar wat voor mij het mooiste was, is hoe ook zijn oma op ook zijn handen gedraaid. En hoe ook terecht had ik steen pilaar van die ook familie was. En altijd zal wees. Na een koffie som ook, het ek sommer wijsig gevoel, en ek het altijd iets van ook geleerd. Van ook zijn laatste woorde aan mij was. Don't let the old man be. En dit het vir my gewys dat ook die vreugde van een kind en moed van een reus God het. Ook het ook vir my gesê, as ek hier uitkom, gaan ons die wereld toe, en som al die mooie dinge van die wereld probeer. Van die kleinste meerkie, tot die grootste bome en bene. Ook het sien uit om eendag som met ook sy hemel al die mooie dinge te waardeer. En ek kan nie wag om weer eendag op sy skoot te sit, zodat ook zo mijn jankels en boofstories kan vertel nie. Ek is baie lief vir ouds en ek gaan ook zo op met my haar erop. En soos ouds altijd gesê, baie nou. Ons het bid gehaald, dat die Heere pas moet opgeleid. In die leven het ons ook al baie lief gehad. In die dood het ons ook al nog steeds baie lief. Het is daar te gebruik om ook al te verder, maar ook al het nie alleen gegaan. Gedeeltes van ons is saam op haar hoor, en die baie vluchtgedeelte van opa is hier saam met ons. Die dag toe die Heere opa groep het op die mooiste herinneringe achtergrond. Opa's liefde is nog steeds ons gelijk. Al kan ons nie meer opsien nie, weet ons pas altyd op ons. Vandaag wil ek nie, dat ons het vir ek het onderhoud naar die dood nie, maar ek wil lees met vir opa 4, en die ongelooflike persoon wie was met ons. Een ding wat ek altyd kan onthou van opa, is dat ek elke familie lid sy deur wil aangestel het, en precies geweet het, wie wat doen waar, maar ook nie so hoe ver of hoe naal uit ons oom was. Ek wil nou die dag, het ek vir opa so met my werk toegevat, en die eerste ding wat ek gesê het, toe hy daar instap, was, sjoe, daar is groot machine. Ek wil afsluit in die volgende gedachte achter te los, want ek weet nou ook as ek vroeg wees moet het volg. Tijd is gratis, maar het is prijsloos. Jy kan het nie besit nie, maar jy kan het gebruik. Jy kan het nie hou nie, maar jy kan het spandeer. As jy dit eerst verloor het, kan het nie weer terugkrijg nie. Met die gedachte ook dat het allemaal daarbij te volg het sal jou. Ons is die vrouw, en ons is die vrouw. Goeiemorgen allemaal. My naam is Hermias Cornelius Lipscher. Baie dankie vir almal wat vanoggend hier is om afskeid te neem van my oupa, Hermias Cornelius. Ongelukkig was ek oorseer gewees aan my oupa se einde. Maar in 'n manier sien ek dit as 'n seën, want die manier hoe ek my oupa gaan onthou, is as 'n sterk man. Baie sterk. Ek het met my eie oë gesien, hoe my oupa 70 jaar oud, loshande, sonder 'n leer, sonder 'n trap, by klim jou oor 'n duivelsvolk geklim het. Op 70. Ek dink as ek kan dit nou doen. En so sal ek hom altyd onthou. Baie sterk. Cheers vir eers. Soos julle almal weet, ek het die wonderlikste man gehad
op aarde. Die sagste aardste man, wat nooit een konflik wou gehad het nie. As ek nog wou iets sê, dan sê hy nou, ons liefde het gegroei en gegroei, wat het op zo'n stadium gekom het in ons levens, dat ons die son in mekaar wou een half uur wees. As ek gerei het met die motor, die checkers toe aan te my gespel en gesê, wanneer is jy terug? Ek weet, hy is veilig by die eer, want ek het lang sy bed na hy oorlede is op my knie gegaan. En ek het een reenboog of een blommekraans gesien. Ek sal dit altyd onthou, en ek weet, hy is my Here. Op een dag wil ek graag net vir my vier kinders, vir Pieter, Johan, Melanie, Sonja, dankie sê vir 7 weke, want jy het precies 7 weke. Met wat hulle gedoen het in hierdie 7 weke, kan ek vir niemand sê nie. Hulle het gewerk en hulle was by die hospitaal van vroegdag tot laat. Hulle het alles gedoen om het vir my gemakkelijk te maak. Julle 7 dae, dit is een lange tijd. Een 7 weke, excuse nog, dit is een lange tijd om elke dag by die hospitaal te wees. Hulle het het so ingedeel, dat opa nooit alleen was, maar daar altyd iemand by hom by die hospitaal was. Ek het my koffie gehad, bedags, want hulle wou nie dat ek in die aande rei nie. Maar daar is een ding wat ek net vir julle wil sê. Die 4 kinders van my, die liefde en die respek, ek kan nie eers in Johannesburg op een trappie wil op, net op een sykraadje wil afdoen, wat Melanie nie my aan my arm gryp en sê, kom maar, pas op. Die kinders het my nog alle jare met respek en met liefde behandel. Ek kry oneindig liefde van my eie kinders. Ons het nooit konflik nie. Nooit, nooit, nooit. Ek wil net vir julle sê, baie, baie dankie, dat julle my altyd eerste stel. Ek weet nie om vir julle dankie te sê nie. Ek kan nie. Ek gaan vir pa vreeslik mis. Ek weet nie hoe my lewe gaan wees nie. Maar ek glo sal met die Here gaan ek. Die nodige krag kry om hierdie pad te stap. En saam met my vriendinne, wat ek hier hele dompie van het, wat ook soos ek nou alleen staan, saam met hulle gaan ons liefde saam aan die pad, en saam met my kinders, baie dankie. Ek kan nie genoeg dankie sê nie, maar baie dankie. Ek gaan ons een bykie nader in jou mond brengen, hoor. Kies, Dolores, as daar
is daar nog tyd. Ek wil die bedanking sê, maar kan ek gou twee stories net gou deel? Ek moet dit doen, dit is noodsaaklik. Oom Hermias het ook komiese goed gehad wat hy met 'n mens gedeel het. Hy het vir baie tyd daar saam met hom by die plaas en hoe later daar by die juwelierswinkel spandeer het. Hy vertel hy vir my daar was op die hoek, daar's 'n mens nou na hulle plaas toe gery daar waar mens weggedraai by die kruisdrift dan by die rigters gebly. Ek dink ek weet of hulle nou nog daar is nie, maar dit jare lank was die rigters. En nou ek het groot geword in Bloemfontein. En in my tyd onthou ek Maitlandstraat as 'n een rigting, maar jare gelede was dit twee rigtings, dit was al twee kante gewees. En die oom rigter het so een keer elke 6 maande dan gaan hy nou in Bloemfontein om sy inkopies te gaan doen. En sê oom Hermias vir my toe, hierdie oom nou weer een dag gaan, toe het hulle nou Maitlandstraat verander, nou is hy een rigting. Nou is die oom teen die verkeer in. En hulle skree vir hom een rigting. Hy sê nee man, rigter is hy van. So, en daar wil ek met die klein kinders 'n storie deel, wat ek dink net ek en Hermias weet, en ek dink Delors het eendag bietjie afgeluister toe ons in wildernis daaroor gepraat het. Maar dit is 'n baie interessante storie. Toe Hermias in Amerika was, toe gaan hy oor Europa toe, toe besluit hy gaan 'n bietjie toer daar, terwyl hy soms daar is daar, gebruik hy mes die tyd, en hy is in Duitsland en hy ontmoet 3 Duitse meisies. En hulle is ook op hulle eie hande boot en hy sê vir my meide sê, maar sy nou hier inhaak, dat hy sommer gevoer ook. Nou sy saam met die 3 meisies met die toer daar in Duitsland en ek weet nie, die mense van my ouderdom sal weet, ek weet nie of julle weet nie, maar daai tyd was in Oost-Duitsland, West-Duitsland, dit was 'n verskriklike, daar was 'n muur gewees, dit was, is 'n geweldige storie, die skeiding. Maar hy sê vir my, nou sy saam met hulle die kar, en hulle sê, maar hulle gaan Oost-Duitsland toe, of hulle was relatief maklik, en hy sê op 'n manier kom hy saam met hulle deur, wat hy saam met hulle in die kar, hulle gaan oor Oost-Duitsland. Hy sê, toe hulle na 'n paar dae terugkom, toe daar Oost-Duitse douane sê, toe die 3 meisies kan deur gaan, hy moet bly. Hy mag nie saam met hulle oorgaan nie. Hy sê, nacht, die aanddiens van die douane is op diens, en hulle sê vir my agter die toonbank kom sit, hulle wag vir die dag skof om in te kom. Nou, maar Hermias het my besef toe, as die dag skof kom, dan is dit verby met hom. Tot daai tyd was Oost-Duitsland as hulle is nie daar naby gekom nie. In Suid-Afrika weet ons daai tyd was ook nie die gewildste land in die wêreld nie. Hy sê vir my, maar hy besluit, hy sal 'n plan moet maak. Hy sê vir my, nou staan hy op, hy sê, want nou sien hy die 2-3 wat daar is, hulle raak half rustig en hy sê, dan stap hy so eentjie, dan gaan sit hy weer. En dan stap hy een eentjie en dan maak hy hulle rustig. Hy sê, maar nou sê, agter die toonbank, later as hy so langs die toonbank, hy sê, maar later is hy al voor die toonbank. Intussen het die 3 dames, hulle besef die moeilikheid. En hy sê, vir die West-Duitse douane mense, die vriend van ons is hier agter gegryp, julle moet asseblief help, ons moet hom oorkry, anders is dit verby met hom. Hy sê, maar is hy so net voor 6, toe die dagskoffers opkom, hy sê, maar nou besef ek moet nou iets doen, toe hardloop hy. Toe hardloop hy fisies oor van Oost-Duitsland na West-Duitsland toe. En toe hy daar kom, toe bel die Oost-Duitsers, soos hulle hom terugstuur, toe sê daai mense nee, hy kan gaan. So hele kant van die wêreld sê hele ou gaan het van Oost-Duitsland na West-Duitsland toe gehardloop, min mense kan dit doen. Graag bedank ek namens die Loosje familie. Familie en vriende wat oor die land en van oorsee gekom het. Ons waardeer dit opreg. Arend het van Londen af gekom. Herlo van Seattle, dis baie spesiaal om julle saam met ons hier vandag te hê. En ek Arno, ons het reeds kennis geneem dat jy nie kan wees nie, maar ons mis jou baie en ons glo jy deel ook in vandag se verrigtinge. Aan die HDL personeel wat gesorg het dat alles vlot verloop in moeilike tye. Geraldine, die familie het soveel waardering vir jou selfloosheid om jou verlof op te gee en die lys ons vas te pak toe die familie verlede Vrydag by Hermias spandeer het. Al die Lorus se kosbare vriendinne met bystand, eetgoed, blomme, rondry en die liefde waarmee hulle haar versorg en ondersteun het. Elsie Nel het vir 60 dae elke dag vir Betty by die Loosjes huis gaan oplaai en by die busstop gaan aflaai. Elsie, baie dankie. Annelie Schlebusch vir die pragtige blomme en skikkings. Dis pragtig en het ons almal geniet dit vandag hier. Dokter Hatten, Dokter Top, Dokter Frieda Pina vir Hermias se behandeling en dan die susters en personeel van Medikliniek. Julle het Hermias met soveel liefde en sorg hanteer. Hy was later vir julle oom Loubser
Julle het hom met die eerste moontlike geleentheid ook in 'n privaatkamer geplaas om dit vir Dolores en haar gesin makliker te maak. Skalk die fisioterapeut, ek weet Johan het reeds na jou verwys vir jou emosionele bystand. Ek hoor hy en Marnie sê die kry ek sien kry dit lyk vir hulle groet so. Hulle het mekaar tot op die einde so gegroet. Ek dink dit was van baie spesiaal gewees, Skalk. En dan blykbaar sommer al julle geselsies oor die gry daar. Dan Dr. Anthony Parak, Hermes en Dolores se huisdokter vir die deurlopende mediese sorg oor jare, maar dan ook baie dankie vir die knap diagnose en reëlings om Dolores te verwys vir 'n baie dringende stemprosedure in hierdie laaste tyd. Die twee versorgers wat na Hermes in die hospitaal en vir Dolores by die huis na hulle toe omgesien het. Dan Dominee Anton Meyring vir jou ondersteuning, leiding en troosdiens. Ek het nie die tegnologie gemis nie. Jy het so fantasties gedoen. Dit gaan my meer bybly. Nee, ek is ernstig as ek dit sê, ook vir die persone daar agter. Hierdie was so spesiaal geweest. Dit gaan my meer bybly as miskien 'n mooi grafiek daar. So baie dankie vir dit. Dan vir Judy van die gemeenskapsentrum dat alles vandag, hulle sê vlot verloop het. Hierdie is niks nie. Kom ons vergeet dit. Die res het mooi geloop en alles is pragtig hierso. Afkop se flinke en professionele diens. Dan vir Michael Hetzel en van Leppert en Lys vir die spysenering. En dan vir elke liewe oproep, boodskappe, besoeke van almal word opreg waardeer. Mario Lategan, ongelukkig soos weet Mario is reeds gery het, maar dit was baie spesiaal pragtig geweest. So dankie ook aan sy aanwesigheid. En dan die een universele mening van al die boodskappe en besoeke wat hulle ontvang het is wat Johan vir my gistermiddag gesê het, 'n groot boom het geval. En ja, ek dink dit is hoewel die opsomming van dit alles. En dan net laastens, namens die kinders en kleinkinders vir Dolores, ma, dankie vir alles wat ma vir pa gedoen het, nie net tydens pa se siekbed nie, maar ook vir al die jare se liefde tussen pa en ma. Dankie. Ek gaan nou oor u seënbede uitspreek. Wat ek glo oor dat die meeste ook in sy lewe baie baie gehoor het. Ek gaan nou in gewone Hebreeus sê, in Afrikaans Hebreeus. Maar ek gaan dit ook dan in 'n vertaling in die Afrikaans met u deel. Dit is die hoëpriesterlike seëning wat ons in Numeri 6 kry, maar voor ek dit doen, wil ek graag aan u die orde so neem. As ek klaar is, vrik en jy solang die slide so weer uitloop. Maar dan gaan die gemeente kry om Dolores van eerste en die familie eerste, gaan die gemeente kry om hier verby te stap, 'n blaadjie op te tel, om in sy oor te kyk, om dit op die kussie te strooi en sommer hy totsiens te sê, of om dankie te sê. En dan beweeg die prosesie van hier af, deur na die Lapa, maar ek wil net vra dat ons daardie deure dan oopmaak asseblief. Daardie deure is nou toe. Oor, lyk vir ons spesie 9 gaan oopmaak. Luister 'n bietjie na hierdie mooi seëndeure. Weet jy, iemand het nou eendag gesê, hy het op 'n baie laat stadium van sy lewe besef hoekom hy moet kerk toe kom. Waarom het hy al die mooi redes? Het hy die baie mooi ding gesê? Het gesê, ek kom om die seën van die Here te ontvang. So as ek die seën van die Here oor u uitspreek, dan is dit nie een of ander ritueel nie. Dis ook nie 'n leë gebaar nie. Ek wil as gesand van die Here daardie seën oor jou uitspreek sodat jy kan huis toe gaan met gemoedsrus. Ek lees dit hier, Numeri 6. Die Here sal jou sien en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Wat ook al die omstandighede, die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. In 'n makliker vertaling die volgende: die Here sal vir jou goed wees.
en vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien en vir jou liefde gee. Die Here sal jou goedgesind wees en vir jou sy seën gee. Die Here seën elkeen van u. Binne elkeen se omstandigheid. Ook as jy weer terugvlieg of terugry. Kom aan die kant van met die seën van die Here wat oor jou uitgespreek is. Kom ons gee vir die familie geleentheid om tot Jesus te sien. Frik vir die stadsjoe zoek, vir die muziek sê toe. Die van die wat ook graag wat tot sien sê, is wel om die processie te volg. One.